weer in my tuin. En hier is moerig. Maar eers 'n bonusrympie. Gatvol. As ek gatvol raak, dan raak ek ontaktvol. En skielik is daar net 'n nat kol in plaas van my skattebol. Moerig. As ek voel hoe die woede in my groei, in my kop briesend begin gloei, soos ek gatvol raak vir die wêreld se geknoei, dan soek ek 'n onnoosele reël wat ek selfvoldaan kan verfoei. 'n Opponent wat ek oor 'n afgrond kan stoei, 'n monster wie se borrelende bloed ek kan laat vloei. Ek soek 'n verwilderde struik wat ek genadeloos kan snoei, onkruid wat ek wortel en tak kan uitroei, 'n pes wat ek met vuur of suur kan wegskroei. Dis tog makliker as om te sit en kyk hoe 'n eier stadig indien ooit uitbroei, of om dop te hou watter van die blommetjies gaan bloei, of om my drome te volg tot daar waar die westewind hulle dalk kan wegloei.